Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En ons kyk hierdie week na les 1, deel van God se gesin vir 31 Desember tot 6 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in 1 Johannes 3 vers 1 en dit lees soos volg. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Ek lees weer. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Kom ons open met gebed. Die Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagreis waar ons goed en bewaar het. Vir die nuwe voorreg wat ons het om weer saam hierdie lesse te kan bespreek. Ja mos hier al doen ons dit nie van gesig tot aangesig nie. Het U dit vir ons moontlik gemaak om oor die netwerk met mekaar te kan kommunikeer. Heer, mag U gees asseblief by elke persoon wees wat hierna luister. Mag U asseblief in ons deur ons en tot ons spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Al goue môre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ek wil net baie dankie sê vir weer eens aan elkeen wat saam met ons deelneem. U kommentaar, die duimsuik knoppie, julle gebede en julle bydra. Dit word reg opreg gewaardeer. Ons is vandag by Donderdag 5 Januarie Skatte in die Hemel. En die les begin met Matteus 6 vers 19 tot 21 waar Jesus sê: Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreken steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreken steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees en dan word die vraag gevra: Watter beslissende waarhede word hier deur Jesus genoem? Nou baie van ons, moontlik almal van ons, het al van mense gehoor wat groot rykdom by mekaar gemaak het en toe op een of ander manier alles verloor het. Ons leef in 'n baie onstabiele wêreld. Dinge kan in 'n oomblik skeefloop. Oorloë, misdaad, geweld, natuurrampe. Alles kan weggenem word, alles waarvoor 'n mens gewerk het, of wat hy nou eerlik of getrou verdien het of nie. Daarna, ook natuurlik in 'n oomblik kan jy doodkom en sou word al hierdie dinge in elk geval nutteloos. Die Bybel sê natuurlik nie vir ons dat dit verkeerd is om ryk te wees of om ryk om te verwerf nie, maar Jesus waarsku ons wel dat ons alles in perspektief en verhouding met mekaar moet sien. Waar wat beteken dit om skatte in die hemel bymekaar te maak? Dit beteken om God se koninkryk die eerste plek in my lewe te gee in plaas van om my maak van geld die eerste plek in my lewe te gee dit beteken om dit wat ons het te gebruik vir die werk van God op sy koninkryk te bevorder om ander te dien om 'n seën tot ander te wees soos byvoorbeeld met Abraham in Jakobus 2 vers 23 lees ons van Abraham waar dit sê 'n vriend van God genoem en in Genesis 12 vers 2 en 3 praat God hiersoort met Abraham en God sê van my gaan 'n seën vir die wêreld wees deur Abraham. Ek lees: Ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou nabo so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seëne vervloek, wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees. En so moet ons ook 'n seën wees vir ander met dit waarmee die Here ons seën. Dieselfde uitdagings dis wat vir Abraham voorgehou was is dieselfde uitdaging as wat vandag in ons gebied word. Galasiërs 3 vers 9 sê: "sodat die wat uit die geloof is geseën word, soos met die gelowige Abraham." Hier is 'n aanhaling uit die Gelykenisse van Christus, bladsy 351 wat lees: "Geld het groot waarde want dit kan baie verrig." En die hulle van God se kinders beteken dit voedsel vir die hongeriges drank vir die dorstige kleding vir die naaktes dit is 'n beskerming vir die verdruktes en 'n hulphulmiddel vir die siekes maar geld is niks meer as sand werd tensy dit aangewend word om lewensbehoeftes te voorsien ander te seën en die saak van Christus te bevorder nie dis die gelykenisse van Christus bladsy 351 dan die vraag aan die einde van die dag word Matteus 6 vers 21 weer aangehaal wat sê wat waar julle skat is daar sou julle hart ook wees en as jy 'n persoonlike vraag die vraag is wat sê jou hart oor waar jou skat is nou mag die Here gee dat hierdie volgende lied wat ek geneem het uit die Adventist lofliederlied mag dit jou hart se lied wees en as dit nie is nie bid dat dit jou hart se lied sal wees en ek sluit hiermee af uslie 233 die advent lofsliedere. Dis nie die eerste weergawe wat ek navat. Dit sê: "Kwyl, kwyl weg aardse vreug. Jesus alleen kan hier my hart verheug. Ja, hy alleen. Die bose wêreld bied geen rusplek, slegs verdriet. Jesus is steeds my lied. Ja, hy alleen." Kom ons bid. Ewige Vader, baie baie dankie vir al die seëninge waarmee u ons elke dag so ryklik seën. Waar Here help ons asseblief dat ons nie daai seëninge ons prioriteit sal maak nie maar dat ons prioriteit sal wees op die seëninge waarmee u al seel is seën te wees verander tot die uitbreiding van u koninkryk en die verhaling van u koms. Here, dis ons gebed vandag asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam, ook vir die beskerming vir elkeen vandag wat hier luister. Tot ons weer bymekaar kom in Jesus se naam. Amen. Bye, dankie dat julle so ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.